Ek is 'n derde generasie boer op hierdie plaas. My oupa het begin boer hier in 1948. Dis nie ons eerste droogte nie, dis nie ons eerste uitdaging nie. In 'n omgewing waar ons nie veronderstel is om te boer, sit hier generasies en ons doen dit suksesvol. Ons rykdom in boerdery lê nie in 'n groot bankrekening, maar die feit dat ons oor generasies heen 'n suksesvolle boerdery kan bedryf. Ons moenie vergeet van hierdie kennis wat oor generasies opgebou is nie. Dit wat hier van toepassing is, is nie van toepassing op 'n plaas 30 km van my af nie. Elke boer weet in die omgewing waarin hy boer en op jou eie plaas verskil die situasie van die een kant van na die ander kant toe van daai eiendom. 'n Boer moet tussen sy diere kom. Kom tussen jou diere en assesseer wat gaan aan, sien wat gaan aan in al jou kampe wat jy bewei. Pas daar volgens aan wat jy sien. Sorg dat jy betyds ontslae raak van dit wat jy nie nodig het om volgende jaar weer van voor af te begin nie. As dit nie gereën het op jou plaas nie, besef daar is 'n probleem en tree volgens daai probleem op. Maar wees realisties. Erken ons het moeilikheid. Boerdery word gebou op hoop.